Stimie. Ek kom oorspronkelijk van Pretoria. School gegaan in Centurion Hoërskool. Na school het ek gaan muziek studeer by Tikkies. Gedink ek gaan 'n uitvoerende pianist word, soos wat meeste musikante voel hulle gaan word. Maar gelukkig het in my eerste jaar het ek agtergekom dat ek 'n groter passie het daarvoor om te skryf oor musiek, om te lees oor musiek en om na musiek te luister. Dus het ek toe nou meer begin belangstel in die musiekwetenskap. Nadat ek my graad gekry het in 2006 het ek Stellenbosch toe gekom en my het nagraadse studie gedoen onder Stefanus Miller in musiekwetenskap. Toe het ek my graad gekry laas jaar en ek is tans 'n lektor by Unisa in Pretoria in musiekwetenskap. Ek is basies besig met twee strome van navorsing. Die een hou verband met die LitNet artikel, die ander hou nie verband daarmee nie. As ek eers kan fokus op die ander ene, dit gaan oor Joodse identiteit en musiek in Suid-Afrika. En ek vat dit in sy breë strekking. Ek stel belang, of ek het vroeër hierdie jaar het ek 'n referaat gelewer oor Jeannie Zeidel Rudolph. Sy is 'n gekende Joodse figuur in Suid-Afrika. En ek het gepraat oor een van haar komposities en die titel van die komposisie is Masada. En dit gaan oor die legendariese berg in Israel. Maar verder meer is ek ook geïnteresseerd in Hans Kramer, wat patronaat was. Hy was die Kaapstadse Konsertklub begin. En hulle het internasionale musikante na Suid-Afrika te gebring om uitvoerings te gee. En die stroom van navorsing waarmee ek wat verband hou met die LitNet artikel was eintlik die basis vir my meestersgraad thesis gewees. En dit gaan oor Afrikaanse musiekhistoriografie in die vroeë 20ste eeu. Dit sluit in enige materiaal oor musiek wat gepubliseer was in tydskrifte en in joernale, soos die brandwag en die nuwe brandwag wat nou in hierdie artikel bespreek is. Maar in my thesis het ek dan nou ook gekyk na die huisgenoot en die burger en die transvaler. En al hierdie materiaal wat ek by mekaar gemaak het, is ek tans besig om in 'n database saam te stel. Die databasis is gebaseer by Tikkies. En die idee van die databasis is om al hierdie materiaal oop te maak vir die publiek. Dit is meer 'n pragmatiese besluit gewees. Hierdie artikel is gebaseer op 'n manuskripsie wat ek ingehandig het vir my voorgraadse studies. En dit was die begin van my meestersgraad thesis dis nou ook. En ek het toe nou op die oomblik besluit om te fokus op twee joernale, die Brandwag. Die Brandwag is gepubliseer tussen 1910 en 1921. En dit was meer 'n algemene tydskrif, soos wat die huisgenoot ook was, 'n kulturele tydskrif. En dan die nuwe Brandwag wat gepubliseer is tussen 1929 en 1933. En bloot net oor tyd en oor spasie is dis nou die tydperk wat ek gekies het. Toe ek begin het met hierdie navorsing, was dit vir my baie opvallend hoe sterk Europa teenwoordig is in hierdie materiaal. Daar is byvoorbeeld verskriklike artikels oor wie was Bach, wie was Beethoven, wie was Chopin. Wat is die verskeie genres wat mens kry in musiek? En dit was gewoonlik kunsmusiek. En hierdie is die soort materiaal wat ek kry in my handboeke terwyl ek musiek studeer. So ek was half teleurgesteld waaroor sou ek dan nou skryf. En ek wil skryf oor die Afrikaners, maar hier vind ek Europa in hierdie materiaal. En ek was aanvanklik teleurgesteld gewees daaroor totdat ek besef het, maar hierdie is tog iets om oor te skryf. Die feit dat Europa so 'n sterk teenwoordigheid het, beteken tog dat West-Europa 'n
bestanddeel is van Afrikaner identiteit wat op maniere geconstrueer is, dus geconstrueer. En dus het ek dan maar gedink om hierdie fenomeen te ondersoek. Wat ek nou op die oomend die gevolgtrekking wat ek gemaak het, is dat die Afrikaners wil hulle self vestig in hulle lokale spasie, maar sowel as in die internasionale spasie. En die een manier wat hulle dit doen, wat hulle eie identiteit skep, is deur die taal, deur Afrikaans. Maar die manier hoe hulle self wil situeer in die internasionale konteks is deur die kultuur en daardeur dan te koppel met West-Europa. Die eerste bydrae wat ek met hierdie artikel wil lewer is tot Afrikaans. Ek hou byvoorbeeld van LitNet se platform en van die idee om Afrikaans as 'n akademiese medium te gebruik, en ek sal graag daartoe wil bydra. Nie net vandag nie, maar ook vir die res van my loopbaan. Maar in terme van die inhoud van die materiaal, voel ek daar is vreeslik baie wat nog geskryf kan word oor Afrikaner nasionalisme en oor Afrikaner identiteit wat nog nie geskryf is nie. En musiek gee vir ons 'n sleutel tot verskeie goeders wat mens nie regtig in ander disciplines noodwendig kan kry nie. Dis is dit 'n unieke navorsingsveld.